Ons begin met 'n posisie. Jy sit jou voete op die bed, jou knieë mooi gebuig en ons gaan begin met asemhaling. Jou hande plaas jy op jou maag sodat jy kan voel hoe hy oplig terwyl jy asemhaal en ons gaan begin met diep asem deur jou mond en uit met jou neus. Haal diep asem deur jou mond, jy moet voel hoe jou maag oplig en jy gaan dit stadig uitlaat deur jou neus. Soos jy inasemhaal, moet jy voel dat jou maag oplig. Ons wil juist die buikspiere aktiveer. Jy gaan hierdie dan nog so 3 keer herhaal. Onthou om te fokus op jou asemhaling en jou maag wat beweeg en hoe jou spiere ontspan. Nou gaan ons met die strekke begin. Jy gaan jou een knie optrek na jou bors toe. Jy kan die strek voel. As jy sukkel met jou knie, moet jy dit so vashou onder jou knie dat jy nie seer kry nie, maar ek gaan bietjie dieper trek. Om die strek so bietjie te verdiep, kan jy jou ander been reguit maak. Dit mag dalk so bietjie meer trek, so dit is nie vir almal nie. Onthou om nog steeds te fokus op jou asemhaling. Ons wil juist die buikspiere laat ontspan. Om die strek nog dieper te maak, kan jy jou voet sommer so in die lug intrek. Ek is so bietjie styf, so ek het weer my ander been opgebring. Onthou, deur elke stap gaan ons nog steeds die asemhaling toepas. Nou herhaal ons dit met die ander been, selfde storie, onthou om asem te haal, strek jou been uit as jy kan sien, haal asem. Deur hierdie asemhaling aktiveer ons jou willekeurige spiere, soos jou maagspiere, en dit help dan ook jou outomatiese spiere in jou darm aktiveer. Nou maak jy jou bene plat en strek jou arms bo uit. Strek soveel as wat jy kan en voel dit hier in jou lyf ontspan. Herhaal nog so 3 asemhalings, diep in deur die mond en uit by die neus. Nou bring jy albei jou knieë na jou bors toe. Ons gaan dit bietjie vashou en dan gaan ons wieg heen en weer. So hierdie ligte beweging van jou lyf links na regs gaan help om jou darmes ook te aktiveer dat hulle kan begin werk. Hou hierdie wieg dan aan die gang vir so 5 tot 10 sekondes. Onthou om al die pad asem te haal. Volgende gaan jy jou arms bo jou kop uitstrek, jou knieë bymekaar hou en dan gaan ons na die kante toe wieg. So op elke uitasem gaan jy kant toe gaan en op die inasem gaan jy weer na die middel toe kom. Ons herhaal nou, asem in en hy sak af en op die uitasem gaan jy weer reguit kom. Nou gaan jy op jou maag draai, jou elmboë langs jou sit en jou hande plat op die oppervlakte. En ons gaan stadig oplig met ons rug, amper soos 'n plank, maar minder erg. Asem in, weer eens soos ons oplig, dit is oor die asemhaling en hoe ons ons buikspiere gaan aktiveer. Van hier af gaan ons opkom tot op ons knieë en die idee is dat ons ons arms vorentoe gaan trek en die voorlyf gaan laat val. Maak jou rug hol en trek jou agtersteewe bietjie agtertoe sodat mens die strek kan verleng. Nou hierdie strek help veral vir winderigheid, opgeblaasenheid van die buik en algemene ongemak. Nou kom ons weer op in 'n hande viervoet posisie en ons hol ons rug en ons hol hom na die ander kant toe. En hy is weer uit na buite en in. Al die pad haal ons asem. Herhaal hierdie strek vir so ten minste 5 keer en dan sal ons oorgaan na die laaste deel. En ons eindig dan die streksessie af in dieselfde manier wat ons begin het. Diep teug in deur jou mond en stadig uit deur jou neus. Herhaal die asemhaling 3 keer. Met die massering gaan ek julle eers bietjie verduidelik oor die kolon se anatomie. Hy begin regs onder en dan loop hy op tot onder deur jou ribbekas, oor jou maag en onder na die linkerkant toe waar hy leeg maak. Die massering gaan ons op ons maag doen. Jy begin daar regs onder soos ons gewys het met die palm en ons druk liggies in 'n sirkulêre beweging opwaarts soos die kolon beweeg. Jy kan die een hand op die ander palm plaas as jy bietjie ekstra drukking wil hê. Ons gaan oor onder deur die ribbekas, masseer nog lekker. En dan gaan ons die paadjie afvolg links onder toe en ons sal hierdie proses dan so ten minste 3-4 keer omvat. As jy voel jy het bietjie meer drukking nodig, kan jy jou vuis ook gebruik. Plaas jou ander hand bo op hom. Jy sal voel dat jy nog dieper kan inkom en bietjie borrels kan rondstoot. Jy kan ook met jou vingerpunte voel of daar dalk 'n area is wat bietjie meer styf is of borrelrig of seer is en fokus om daardie knoppie dan te masseer in die rigting van die kolon se einde.